Your future success starts at Potch Academy and SAST. Vanaand gesels ek met Melissa Gloy bietjie oor haar loopbaan as haarkapster en grimeerkunstenaar. Dankie vir die saamgesels vanaand, Melissa. Kom ons praat bietjie oor jou daaglikse take. Wat doen jy vandag tot dag? Okay, so ja, soos jy gesê het, ek is 'n make-up artist en haarkapper. So, afhangende van wat mens spesifiek die dag doen of wat is die kliënte boek, doen ek enigiets van Brazilian tot highlights, kleursny en dan met grimeering doen ek enigiets van bridal make-up tot everyday make-up, even evening en dan somtijds en ek even special effects make-up. Een bietjie van alles. En sê vir my, wat is jou gunsteling deel van jou beroep? So my gunsteling deel persoonlik, omdat ek lief is om trouwens te doen, ek werk nou tans by 'n trouwvenue. En as, ja, om die bruid se proef te doen op die dag is 'n heel ander story. Maar as hy in jou stoel kom sit en jy sit daai laaste klippie in, jy stuy haar stuy en jy wys vir die stoel en daai uitdrukking op haar gesig van wow, jy die style wat ek wou gehad het genuil. En dit is absoluut die grootste reward wat mens kan kry. Daai satisfaksie van jy het haar droom laat waar word. Nou natuurlik is daar nie net lekker dele nie. Soms is daar bietjie moeilike dele. Wat is van die grootste struikelblokke wat iemand in jou beroep in die gesig sal staar? Struikelblokke wat ek sê is om al jou kliënte tevrede te stel. Baie dae gaan jy jou 100% gee en dit gaan ons net nie genoeg wees op tyd mense. So ek wil sê die grootste raad wat ek dan daai kan vir iemand kan gee is om dit nie persoonlik op te neem nie. Dit gaan nie altyd almal kan gelukkig gaan nie en ja, dit is sadly maar deel van die beroep as met mense werk. En indien 'n voornemende student nou na ons gesprek luister en ons het bietjie hulle aandag geprikkel, wie sal jy sê is die perfekte kandidaat en dan ook watter advies het jy vir hulle? So, ek sal sê die perfekte kandidaat, ek kan amper vol sê is 'n dromer. Ek was van hoërskooltyd af was ek lief om die meisies se hare te vleg en om bolas te op te maak en hulle het my altyd genader en gevra om hulle hare vir Valentynsballe en goeie verdien. So ek wil sê as jy 'n liefde het vir hare van klein af, as jy of 'n reëlbreker van nature is en jy hou daarvan om weird en anders te wees, dan is hierdie definitief 'n beroep vir jou. En ook as jy lief is om met mense te werk, is dit definitief 'n groot punt, pluspunt. En raad wat ek sal gee vir studente wat nou tans begin is, glo in jouself, weet dat jy daar se rede kom jy hierdie beroep begin het en glo in jouself, weet wat jy na die tafel te bring en moenie laat enigiemand vir jou iets anders vertel nie. Download this useful podcast at ofm.co.za.